sien in Johannes 2, kom Jesus en hy doen sy eerste wonderwerk. Hulle was by 'n bruilof soos hierdie gewees, en die wyn het opgeraak. En Jesus kom en hy sê vir die dienaars, gaan maak hierdie kanne vol water. Toe hulle hierdie kanne vol water gemaak het, bring hulle die kanne na hom toe, en toe die seremoniemeester dit oopmaak, en toe kom die lekkerste wyn uit. Die les hieruit is wanneer ons iets vat na Jesus toe, vat hy iets wat kleurloos, geurloos en smaakloos is soos water. En hy kom verander en transformeer het in iets wat beautiful is, iets wat diersam is, iets wat ryk is in aroma. En hier huwelik kan mooi wees, kan diersam wees, ryk in aroma, wanneer ons het na Jesus toe vat. Want ons lewe neerlê by sy voete. Larissa, ek verklaar julle dan nou as wettiglik getroud en kryk, jy mag jou vrou nou soen. Waar begin ek? Ek is so liefie. Ek is so bly, ek kan jou nou my vrou doen. Ek dink, jy het die mooiste glimlach op hierdie aarde. As jy glimlach, dan begin my hart so vannacht klop. My Apple Watch vraag my as ek kyk.